Dag Aboetie, sê hallo vir die kinders. Sanibona Bantwana. Vandag praat ons oor klere. Is julle reg? Ja! Die woord vir broek in isiZulu is ibhulukwe. Ibhulukwe. En die woord vir hemp in isiZulu is ihembe. Ihembe. Die woord vir rok is ingubo. Ingubo. En skoen is isikatulo. Isikatulo. Maar skoene is izikatulo. Izikatulo. En die woord vir kous is isokisi. Isokisi. Maar die woord vir kouse is amasokisi. Amasokisi. So, ons het ibhulukwe. Ibhulukwe. Ihembe. Ihembe. Ingubo. Ingubo. Amasokisi. Amasokisi. En izikatulo. Izikatulo. En nou kan julle hierdie woorde in sinne gebruik. Totsiens Aboetie. Totsiens julle. Sien julle volgende keer. Salani Kahle.